Hierdie is sê dit soos dit is. Ek praat vanmôre met Andrea van Herden. Hallo Andrea. Hallo Gerard. Lekkom saam so met jou toe kan kuier. Ja, baie baie dankie dat jy uh hier is. Ek waardeer dit regtig. Ek gaan uh by 'n bepaalde punt uitkom, maar ek wil so draai vat voordat ek daar by daai punt uitkom om uh 'n bietjie konteks te gee. Jy het uh 'n baie suksesvolle 'n uh, makelaarry. Jy's op jou jy eie, jy het jou eie besigheid. Jy's uh soort van unemployable. Uh te veel dryf om onder 'n baas te werk. Wat is die goed wat as jy vandag as 'n jong persoon voor jou sit en hy sê, "Um ek wil 'n ding begin. Ek gaan nou loop waar ek is. Ek gaan my eie ding begin." Wat is die goed wat jy sê hy moet hy moet hê as hy dit wil doen? Ek dink hy ou moet begin om te sê Jy moet jouself glo. Jy moet jouself glo en dit wat jy wil doen moet jy glo en jy moet 'n hart vir dit hê. Ja. In ons bedryf moet jy hart vir mense hê. Ja. Dit gaan nie eintlik oor finansiële advies nie, dit gaan oor hart vir mense. Maar jy moet in jou hart weet dis wat ek wil doen en jy moet jouself glo en weet ek kan dit maak werk. Daar gaan struikelblokke wees. Daar's altyd struikelblokke. Mense kan nie verby dit kom nie. Maar elke trappie op gaan dalk twee af wees. Jy moet net aanhou op te stap om bo uit te kom. Nee, nee, gaan lê nie. Dis die belangrikste nee, en jy moet ondersteuning stelsel hê. Jy moet mense wat jou glo hê en dan vaar jy gonsstryke blokke. Dit dit is deel van die boustene. Dit is hoe dit is. Dit is die lewe. Dit is die lewe. Dit ja. werk. Uh eh uh, die verwagting dat ek nie gaan sukkel nie is is onrealisties, nê. Nee. Nee, dit bestaan nie. Dit bestaan nie. Ek Best, sê as, as dit so maklik was het elke ou dit gedoen. Ja. Dit daar's 'n rede hoekom sekere mense vir hulle self kan werk en ander eerder vir iemand moet werk. So almal het dit nie in hulle noodwendig nie, maar die die realiteit is as dit maklik was het almal dit gedoen. Dit is nie maklik nie. <laughs> Maar well, ek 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 dink dit is nie vir almal beskore nie. Ek dink daar is iets van ons, uh, jy weet ons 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 verkoop ons elke dag iets. Ja. Ons verkoop onsself die hele tyd. So dit is daar en ek dink baie mense glo nie aan, aan aan hulle self nie terwyl die die gedagte van entrepreneurskap is uh, iets wat mense na aspireer die hele tyd want dit is die wonderlikste ding wat mense aan kan dink as ek kan my eie baas wees en dit is dit is eintlik moontlik maar ek wil jou wil jou 'n storiekie vertel ek het gister in 'n koffieshop gesit uh en gewag vir iemand uh ek sou met 'n sakemanne geself koffie gedrink het en uh hier kom 'n vrou na my toe en sy sê vir my sê ek gee my sy praat met my sy sê vir my ehm um, sy het nie werk nie sy't uh sy was 'n makelaar en sy sê dit sy kon nie geld maak het hierdie ding het nie en sy wil nou iets anders doen Ek sê toe ek sê van sit jy pragtig vir my. Sy sê vir my sy sy wil ander ding doen en uh, ek sê wat is dit ding wat jy wil doen? Sy sê sy wil met kruie boer. Pas dit nie geld nie. Ek sê hoef jy geld jy nodig? Sy sê sy sê weet nie. Ek sê maar luister, wat weet jy van kruie af? Sy sê nog eintlik niks. Ek sê oké, okay, gaan studeer kruie. <laughs> Word 'n ekspert op kruie want jy wil mos moet dit boer. Dan gaan die geld kom dis baie waar. Die geld gaan kom en wanneer jy mense in 'n area in beweeg wat jy graag, wat jy jou droom volg, hmm. dan is dit snaaks dan loop jy goed en mense raak wat wat in daai areas beweeg en dit begin jy optel, jy begin 'n netwerk bou. Maar as dit kan nie by droom bly nie. Ek gaan begin dit doen hoe met die geringste en die minste en dit snaaks as 'n mens met die geringste en die minste begin dan begin deure oopgaan. Uh, terwyl ons sit en droom, dit gebeur dit nie. Deure gaan nie op van droom nie dere gaan oop as jy as jy uh elementêre goederes begin doen. Jy moet tot aksie gaan. Jy moet tot aksie oorgaan, ja. maar jy het van jou ding 'n baie baie suksesvolle ding gemaak. Ehm um, uh 'n naam gemaak. So ehm um, ek dink ek en jy moet eendag oor entrepreneurskap gesels. Vandag praat ons oor uh, die uh gemeenskapsbetrokkenheid van sakelei. En ek praat daaroor binne die konteks van jouself in 'n baie suksesvolle ding wat jy gedoen het die, gedoene, die uh, Caring Daisies en dit het jou hiernatoe gebring. Wat is Caring Daisies? Dit dit is dis die eerste keer wat iemand hierdie vraag so vir my vra. So dis so lekker om te antwoord. So ek het eintlik nie Caring Daisies begin nie. Caring Daisies het my begin. So dit was iets wat op my pad gestuur het wat ons eintlik net eenmalig wou doen. Dit was 'n projek wat ek aangepak het om iemand te help. En toe is hierdie projek so groot sukses dat ek sê maar dis die Here se manier om vir my te sê nou moet jy iets doen. So eintlik was ons vir een projek, die Catering Daisies. En toe gee die Here vir ons soveel geld en ek sê maar dis 'n teken, ons kan nie ophou met dit nie. En dis waar ek toe begin het om te sê, ek maar ek moet hierdie teken vat en ek moet hierdie opdrag vat wat aan my toe gekom het en ek het gesê ons begin Catering Daisies want ek het hierdie ongelooflike ondersteuning stelsel met mense, mense wat in een projek in my geglo het en ek het gesê nou stap ek 'n pad saam met jou. So eintlik het Catering Daisies vir ons gebeur. Ons het dit nie laat gebeur nie. En dis wat dit so 'n amazing storie maak en so anders maak as enige ander liefdadigheidsorganisasie in hierdie land. Dis anders. Ons doen dinge anders. Ons doen dinge op 'n ander manier. Ons help mense op 'n ander manier. So dit is spesiaal, verstaan? Dit is dis my hart. Dis my alles. Ek um, dink baie wat gaan ek doen as ek ophou met Caring Daisies? Ek sal nooit ophou nie totdat die Here nie vir my sê dis tyd om op te hou nie. Dis wat dit spesiaal maak. En wat doen hulle? So Caring Daisies is 'n uh, Eindelike fonds insamelingsorganisasie. Ons samel geld in om 'n verskil te maak in gewone mense se lewens. En ons probeer juis daar werk waar gewone groot liefdadigheidsorganisasies nie help nie, waar die staat nie help nie. So ons is daar vir daai mamma en pappa wat sy kindie kan skool toe gaan nie, wat nie elke maand skoolgeld kan betaal nie, wat nêrensheen het om te gaan om te sê help my nie. Ons is daar vir daai persoon wat sy been verloor het en nie 'n mediese fonds het nie, maar so graag net wie wil stap. Dis wat ons doen. Ons vat en gewone mense daar buite wat nêrensheen net op te gaan nie en ons maak 'n verskil in hulle lewe. Ehm um, waar ons alles gedoen het, kos gegee um, het, ehm ag man, letterlik elke liewe ding. Dit COVID het 'n bietjie verander want dinge het moeiliker geraak. So ons probeer nou lewensveranderende goed vir mense doen. Tipies goed soos gee gehoor, gee sig, gee bene, gee rolstoel. Help 'n kind om in die skool te bly help, kind om te kan studeer. As ek moet sê, hoeveel kinders het ons al deur studies gesit. Ek as nydag by 'n Fenes-aanbieding waak ons praat en mense kom na die tyd in die pa, so hy sê, "Weet jy wat, my kind wat jy geleer gege het, is nou 'n juffrou verleergestreemde kinders wat nie kan hoor nie." En dis waaroor ek hierin daaies gaan. Dit gaan lewens verander. En net daai bietjie hoop gee daar buite waar niemand meer hoop het nie. Ek sê altyd 'n kind kan nie sy ouers kies nie. Jy kies nie wie jou maanpa nie. Jy moet vat wat jy gedeel is jou kaarte partykeer wat val, val verkeerd. Ek sê dit altyd vir my kinders, as dit 'n klawer my dan sê ek. Kyk, jy, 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 jy moet my getref nie, maar you know, ja, ja. jy word werk na nou mee. Gaan aan. Ja, en dis presies waar dit gaan en en dis wat ek my lewensverhaal ook probeer maak of my besigheid is net om elke dag en dis my boodskap eintlik vir die mense om wat buite is, wees net elke dag die beste wat jy kan wees vandag. As jy vandag niks wil doen nie, wees die beste in niks doen. Bly die heel dag op Netflix kyk. Maar as jy vir oggend opstaan, weet jy te doel en daar is iets wat vir jou wag en probeer die beste maak van die geleenthede wat jy op pad kom want ou weet nie hoe lank jou geleentheid lê nie en jy weet nie wat môre vir jou inhou want en, en jy weet nie uh wat is die geleentheid nie ek het -op -op. En, uh, by 'n voorgee kantoor wat ek gesit het kon ek na die drive-way kyk wat na my kantoor toe reik uh ry en ek het uh, iemand het parkeer en uit haar kar uitgeklim en hy loop sy na die uh ontvangsarea toe die oofingang maar om dit te doen loop sy so ver voor my kantoor verby en daar het 'n papier gelê wat die van daarin gewaai het. En net ouke sien toe ook aan 'n dop en sy loop hom verby en sy tel hom op. En ek het daai job, ja. My. Das iets en iemand wat stop en 'n papier optel en hom gaan weggooi. So hoeveel jaar doen jy dit? So ons het in 2010 begin. So dis nou amper 13 jaar wat ons dit almekaar doen en 100% almal vrywilligers. Dis wat dit so ongelooflik maak. Ek kan regtig uit my hart sê dat die Caring Daisies net nie iemand wat vir hulle werk nie. Ek het nie personeel nie. Ons het geen uitgawes nie. Dit wat inkom, gaan uit. 100%. Ek het ek het 'n klein videoetjie gemaak vir jou om te kyk en daarin sê jy 100% van die geld gaan uit. Jy weet daar is jy baie van organisasies in die wêreld uh samel geld in vir goed. Maar die infrastruktuur wat jy voor betaal Die R100 wat jy betaal, gaan R80 in vir die infrastruktuur en ek sê net R80 kan inderdaad yeah. wending dit nie, maar die geld om hierdie goede in die gang te hou kos meer as die doel waarvoor jy dit gee. En dis wat ons stelsel so great maak. Onthou toe ek het begin het wat ons almal raak moeg vir charities. Want almal vra en vra en vra. En jy, jy weet nie noodwendig wonder hoe dit kan nie. En ek het gesê ek moet dit anders doen. En dit is ek dink die sukses agter ons storie is ek maak dit vir jou lekker. Ek gee vir jou geleentheid om te kom deel wees. Ek maak dit vir jou lekker, jy het ongelooflik baie lag en fun op die dag en dan vat ek jou geld. En dan vat ek daai geld van jou en ek maak 'n verskil en jy sien wat se verskil ons maak. En dis dis wat great is van ons. En onthou, ek het 'n netwerk opgebou wat uit my kliënte uitmaak kom, né? Oorspronklik het ek begin met kliënte en hulle ken jou, hulle ken jou hart, hulle weet waarvoor jy staan en hulle sien mos wat jy doen. En dis hoe ons hierdie hele ding opgebou het wat kan maak dat ons sonder uitgawes 'n verskil aan mense se lewens kan maak. Maar onthou die ander druk wat van my af is, as my geld op is, is dit op. Dan is dit klaar. Dit is so maklik soos dit. Ek het nie hierdie druk op my om te sê, maar hoe gaan ek volgende maand iemand betaal of hoe gaan ek volgende maand nie. Dit ja. stap op en stap op. Ja. En dit maak dit eintlik makliker. Ehm um, maar daar was 'n plek vir ons as 'n as 'n organisasie en en dis hoekom ek sou net glo en ek dink dis hoekom mense in ons glo en vir ons geld gee, omdat jy om kan aangaan om 'n verskil te maak. Ja. En die geld gaan vir daai doel en nie vir iets anders te nie. Ja. ja. En nou daar's 'n groot stigma aan organisasies, aan liefdadigheidsorganisasies en, en daar's rede vir dit, want die R100 gaan nie net wie nog na 'n persoon wat dit nodig het nie maar ook um, mense te, om vir elke ou elke maand kos te gee maak dat hy nie meer wil werk nie. So hoekom sal ek werk toe gaan as iemand elke maand vir my R5000 op my rekening betaal? So dis 'n baie fyn lyn so, wat jy moet hou. Dis so. En dis 'n een ding waar ons verskil. Ek ons doen dit nie. As ek nie jou lewe kan verander nie, dan kan ek nie help nie. Ek moet iets doen wat jou kan verander sodat jy môre opsta en weer verskil maak. Ag ek het so 'n maand terug 'n e-mail gekry van 'n boer in Lichtenburg. So ons het ongelooflik baie onder die boere gedoen toe dit so droog was. En hierdie ou stuur vir my 'n boer. En onthou, ek kry soveel versoeke. Ek kan nie alsonthou nie. Ek het 'n span Lutarus, elkeen kry 'n projekkie en dan vat jy dit. En hierdie ou stuure 'n e-mail na my toe, en hy sê: "Anrie, ek het vandag R10000 vir julle inbetaal. Jy het my daai tyd met soveel gehelp, jy het my op my plaas gehou. Ek kan vandag R10000 teruggee." En dit is wat maak dat ek sal aanhou en aanhou en aanhou want Daai ou se 10000 is vir hom baie. Dit dit is dalk sy alles wat hy hierdie maand het. Dis sy ja. tiende wat hy moet gee. Maar hy het onthou dat ons hom deur die tyd gehelp het en dis wat die lekker is van terugontvang. 'n Hand wat oop is om te gee, is 'n hand wat oop is om te ontvang. En op 'n eendag gee ons baie, maar ek as mens, ek en my girls ontvang baie meer as hulle vir wie ons gegee het. En ek dink dis die boodskap wat moet uitgaan. Nou moet net bereid wees om jou hand oop te maak. Al koop jy vir iemand 'n brood in 'n in 'n ry jy maak 'n verskil en elkeen van ons kan 'n verskil maak. Jy hoef nie 'n miljardêr te wees of 'n besigheid te hê nie. Jy kan in jou wêreltjie waarin jy bly 'n verskil maak. En dis wat ek vir my kinders probeer, probeer leer elke dag. En my sienus net nou opstel, hy sê en hoe hy al hierdie jare wat hy saam so met my gestap het, onthou hulle sien dit maar hulle leef dit, hulle is deel van 'n projek. Hoe hy dit nou in sy koshuis begin gebruik en sê maar ons reik uit die na toe en ons doen dit. So iewers kom dit tog deur en as ons elkeen hierdie Boodskap kan uitdra en die lewe kan leef, gaan dit ons wêreld, ons Suid-Afrika 'n beter plek maak en ek glo dit. Okay, jy sê 'n belangrike ding. Uh jy sê dat uh ehm um, jyre gaan nie geld gee vir 'n ou wat hom uh afhanklik maak van daai ding. Okay, goed. Ek wil dit sê en dis waar ek wil uitkom. Ek gaan nou terug. 13 jaar terug. As jy eh uh, het jy 'n suksesvolle praktyk jy doen jou ding jy gee goeie diens aan besighede jy geniet dit en iets gebeur wat gebeur eh uh, wat gebeur op 'n dag wat jou by hierdie op hierdie pad vat. So my seuntjie was in 'n kleuterskool prinsies en prinsessies. Een ehm um, ek het hier klaspartytjie gehou ket te lekker huis in onthaal area en die klas juffrou sê maar sy kan nie kom nie sy moet haar kindersfie Biko toe vat vir hulle tande. Ek sê maar Sissa jy kan nie daartoe gaan met hierdie klein kindertjies nie. So wat lekker is dis 'n drie ling. En hulle het die hele tyd altyd, hulle is ouer gewees al in al die hoërskool en dan het hulle by die kleintjies kom speel. My seentjie hulle nou. So my seun was baie lief vir die seën ook. So dit was 'n oulike drie-ling, oulike kinders. En ek sê van my: "Kan jy dit doen nie? Ek verkoop mediese fondse. Kom ons sit jou op Kiekie. Dis lekker goedkoop, ons maak 'n plan." Dis 'n ander jaar. "Ek kan nie. Eers Kiekie is te duur nie. Ek moet daartoe gaan." En toe vertel ek toe kom Niekus eendag by die huis met pakke vol fat. Kyk as ek nog een keer fat in my lewe sien en 'n koekie van die boere, dan sal ek weghardloop. Hy sê: "Mamma, Die drieling verkoop vats want hulle wil op 'n oseaanstoer gaan en hulle mamma het nie geld nie en hulle verkoop nou vats by die skool. En ek dink toe maar, hoe oh so? En dan kom dit uit agter maar hierdie drie kinders is begaafd en die Engelse skool waar hulle is, het hierdie toer oor see, en die oudste sussies is die slimste in die skool, sy so gaan verniet, maar die ander twee wil ook gaan, hulle moet betaal word. So onthou dis 'n luxury, nee. 'n Toer oor see is 'n absolute luxury. En ek sê dit te my vriende, weet jy wat, hierdie vroue is so goed vir ons kinders in die skool. Ons kinders is so lief vir hierdie drieling. Kom ons doen 'n fondsinsameling op my huis se dak. Hy het R40000 nodig, laat hierdie twee kinders saam met hulle sussie kan gaan. Die boetie in die ander een van die drie link. En ek sê maar kom ons doen iets op die op die dak en op daardie stadium was dit daai calendar girls, dit was 'n movie of iets, ek kan eers lekker onthou nie. En ek sê maar kom, ons gaan fotos neem, ons gaan 'n kalender uitbring. Hoeveel ek klere uitetrek, jy trek trackie, dit van nie aan. Ons gaan hierdie kalender verkoop en ek sal 'n paar ander goedjies uitdin kan saam ons gou die R40000 in. Ek het nooit kliënte maar dit Dis die eerste event. Dis die e dit is eintlik die enigste event vir onderstel. Niks, niks, niks in hierdie verband nie. Okay. Niks nooit. So dit was hierdie ding. Yeah. Ek nooi al my groot kliënte van my sakelei, die girls wat lê vir die almanak, se mans, op 'n spesifieke dag 60 mense in ons samesal hy aan 210 000 rand in. <laughs> en dit is waar die daisies gebeur het. Dit was die teken. Sê, so, hoe kan ek net vra vir 40 vir jare? Ek kry 200. Wat doen ek nou met die res van hierdie geld? En dit was die begin. En van daar het ons die pad gestap. As 'n span self. Van die oorspronklike Daisies, ons was so 12 dames wat dit begin het. Wat nou maar saam met my in die kleuterskool was en mamas in die klas, is is, is daar 32 nou wat wat aktief betrokke is in 'n mate, elke ou gee maar wat hy kan want onthou dis tyd. Tyd is is geld by charity. En um, ek dink van oorspronklike 12 wat op die kalender is, is ses nog betrokke, maar die ander is nog in ondersteuningsdoen na doen do, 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 goedardigheid doen daai woord betrokke wat ons projekte ondersteun. So as ek 'n hobbeldag iets sal altyd daar wees. Almal sal altyd terugkom en kom help. Maar ja, dis waar alles begin het. Sê 'n bietjie goedardigheid. Goedardigheid. Woei man. Ek het ek het 'n boere, boere uh ten daar in Weskaap. En uh hy sê een van my geraad, die het die departement van arbeid was op by my en uh hulle het 'n klomp goederd daar kom doen en uh Hy sê dat praat Engels met my man. Hy sê en hy uh, gebruik hoe woorde soos departure en sulke goeie. <laughs> ek klink soos hy as ek Engels praat. Ek moet hy gladjie vra om Engels te praat nie. Dis my grootste vrees ek moet op TV Engels praat. <laughs> okay, dit is daai event en daar besluit jy jy gaan meer hiermee doen. En toe het ek maar net begin so ek het net daarna 'n golfdag gedoen en en ek het toe begin op sosiale media. Dis al myn ja wat my ons vlak van kommunikasie met die mense daar buite En onthou die woord versprei. So die storie het geloop. Mense het begin hoor. Ek het vir die Golds gesê gaan soek mense wat swaar kry. Gaan soek stories. Bring vir ons stories wat ons die eerste 200 uitgegee en verskil maak. En en onthou dis daai stories wat jou motiveer om meer te doen, hè. Dis daai een kindertjie wat kan hoor wat sê, maar jy wil nog 'n kind laat hoor. Ehm um, as ek as ek vir sê hoeveel bene ons al gegee het wat mense kan stap. En dit maak dat jy aangaan en aangaan en aangaan. Wat doen jy elke event rondom 'n persoon of doen jy net 'n event? Nee nee nee, ons doen net 'n event. En da ek kry amper 80 versoeke 'n maand. 80 versoeke 'n maand van mense wat hulp soek. Sy so, baie van hierdie goed okay. kan jy sien is is mense wat vra om te vra omdat dit 'n uh, kanaal is om te vra. Dis 'n maklike manier van geld maak. Ja, en, en dis nie en, jou teiken nie. Nee glad nie en ek wil ook vir jou sê onthou, daar's baie skelm sorbite. So as ek vir jou sê hoeveel mense ek ons kan in 'n gemeenskap sien, hoe loop die storie? Ek het by die Daisies 'n kospakkie gekry, dan dan kry ek 20 uit dieselfde plek uit. Verdonk. So ons het baie streng reëls. Ek het 'n idee nodig. Ek het jou bankbesonderhede nodig. As ek sien jy koop elke maand sigarette en drank, maar jy vra my vir 'n kospakkie, Boeta, gee ek vir jou niks. Dis ons reëls. So ons het baie streng geraak met dit, maar dit was 'n pad wat ek moes stap om te leer. Want want mense het dit misbruik op 'n stadium en dis hoe kom ons ook nou gekom het op die punt waar ons, ons doen regtig lewensveranderende goed. Goed wat mense se lewens verander sodat hulle kan vorentoe gaan. Dit help ook nie ek help Een maand en een maand nie. Wat gebeur met die derde maand met jou? But, Daai verskuif kan nou nie. Daai lesse moes jy leer mm. oor tyd. Absoluut. En dit uh dis moeilik altyd om te onderskei, maak jy hulle nog foute. Ons sal altyd foute maak. Ek dink nie as jy, but, jy nooit foute maak nie. Dit is dat maar van jy, die oordeel wat jy vel oor die help. Soms bitter min. 'n hmm. Baie lank klas, maar ons het nou byvoorbeeld weer 'n klomp my my dame wat hoofs van die projek het my gister bel sê ander hier's moeilikheid. Iewers het jy weer op televisie gepraat want almal stuur vir dieselfde ding. 'n kospakkie verskuif. Dan sê ek, van, maar dan sien dit nie. Dis so maklik sê. So, ons kan sien dit kom uit, maar ons vang dit baie vinniger op want ons stelsels is beter. Nou wanneer waar wa, waar kom die kospakkie in? Want wanneer waar wanneer gaan jy 'n kospakkie gee? Ag, wanneer wanneer 'n gesin vir ons 'n e-pos stuur byvoorbeeld en sê ons het nie kos in die huis nie. En dan net ons maar 'n struktuur begin wat ons sê, soveel per kind in die huis gesin, soveel per groot mens en dan sal ons 'n kospakkie stuur vir 3 maande. Ons sal altyd vir 3 maande probeer help om 'n verskil te maak. Ons het in Baayen Kospakkies. Ek gebruik net maar kospakkie want dit is ja, 'n maklike ding ja. om mee te identifiseer. Ja. Maar maar ons sal altyd ons sal ook ons het ook 'n reël wat sê as iemand 'n gewoontemisdade geraak by ons, ons kan net een keer in 12 maande groot versoeke help en een keer in 24 maande. Want want 'n kind wat nou kanker het en ons help vir 6 maande se behandeling, dit raak nie netwendig weg as daai mense nie Ameriese fondse is nie, maar ek kan nie elke ou vir 2 jaar op 'n behandeling hou nie. Ons het nie daai tipe geld nie. Wens ek kon As ek kon sou ek, en as ek soveel geld het sal ek, maar jy moet iewers 'n lyn trek. So, ons het sekerre reëls in plek, maar ou raak goed met die siftingproses, né? Dit voel partykeer so bietjie en dit is die enigste sleg vir my is vir my gutsbil. Verstaan, wanneer jy besluit word iemand gehelp of nie, maar ek het ook vrede dat die regte goed op ons pad kom. So hierdie maand en ek kan net maar 'n storie deel. Asseblief. So ons golfdag was onlangs geweest, ehm um, wat ons ongelooflik baie geld ingesamel het op vir 'n golfdag 2 miljoen rand, maar Ek sal altyd 'n storie vir 'n daghoek vat om dit met die mense te deel. So dis die een ding, hulle sê baie keer mense gebruik slegte goed om geld in te kry ons nie. Ons probeer 'n storie deel met mense om te sê, "Maar kyk waarvoor gaan jou geld." So ons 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 um, tema vir die golfdag was ook besig lig in iemand se duisternis. En ons het hierdie ouete huis net hier naby julle, net hier om die draai pad Saulerwoy. Dis al wat hulle wil hê. As die as die um, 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 Eskom inskop, het hulle nie krag vir die mense se suurstof tenks en sulke goed nie. En al wat hulle toe soek vir hierdie huisie is hulle het 'n kwotasie vir 160000 rand. Hulle soek solar. Ek sê toe ek is fain, die eerste gedeelte van ons golfdag se geld gaan ons vir hulle solar insit, want dis ou mense wat se kinders hulle daar vergeet. Dis nie 'n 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 duur plek nie. Ek dink die mense het betaal 3.500 rand 'n maand om dalk weet so die mense gee om van die plek. En ongelooflik, toe ek al storie vertel en sê ons gaan vandag hier lig in iemand se duisend is wees, het twee groot maatskappye gekom en elkeen vir my ongelooflike geld gegee. En 26 September dan doen ek twee van hierdie ouete huise en ons het 'n hele nuwe kwotasie ingekry. Ek het groot maatskappye wat alles vir ons teen kostpryse gee. So ons se R200 000 se solar en panele vir elkeen van hierdie huise in. Die 2 Oktober word aangeskakel en dit is vir mense wat eintlik nie eers weet wie is die Kering Daisies nie. Maar dis vir hierdie persoon wat hierdie pad met hierdie mense stap en 'n verskil maak wat ons nou weer kan help en dis die, dis die lekker stories. Ja. So ons is die lig in die duisternis 2 Oktober hier by hulle in Bram Pretoriusstraat. Aw. Wow. Dit's lekker. Dat daar hoop is vir die op die regte plek, dis dis absoluut wonderlik. En eh uh, besigheid ek dink ek kan net sien hoe kan hierdie besigheid geweldig eh uh, eh uh, inspireer. Want dit is waarvoor besigheid is om lig in die wêreld te ja. wees. Dis gaan nie oor jou bottom line nie. Dit weet nie. Dis baie belangrik. Jou bottom line is belangrik om sustainable te wees. Hmm. Ja. Maar om lig in die wêreld te wees. Dan hmm. weet jy wat ek dan op aansluit by nog 'n storie of nog 'n storie of twee. Ons sal baie keer 'n groot versoek kry van van 'n kind wat iets nodig het en dan hulle R60000 nodig. En dan sal ons eers gaan en sê, hoeveel het julle self ingesamel? Wat het julle self gedoen om geld in te samel? So as jy nou op die halfpad merk kom, sal ons die ander half te gee. So ek sal nooit net gee nie. Ons sal eers hê maar wat het jy gedoen om 'n verskil te ja, maak? Wat bra. het jy self probeer? Ehm um, daardie tyd met die droogte het ek, o, oh, dit was verskriklik. Verstaans, so ons het die manna vir die boere, almal sal onthou die trokke wat so hardloop het. En so het ek met hierdie vroue gemeenskappe begin werk op, op, op in die Karoo. En hierdie vrou het my gesê, Annelie, ja, ons kry swaar. Weet jy wat? Ons mans eet nie vir hulle beeste nie, maar ons het die kos in ons huise nie. Dis sê van maar, o, hulle het nou hierdie projek, hulle gaan nou koekies bak. Hulle gaan koekies nou bak. Sikwa Swan, gee vir my daai projek. Jy lê bakkie koekies, ek sal dit verkoop. Ek sê, hoeveel wil jy met op verkoop vandag? Sy sê, nee, vlug, as ons net 100 kan verkoop, dan is dit dan se al koekies. Ek sê, Silkie, maak vir my jou prys, ons gaan nou koekies verkoop. In na eerste uur eer op WhatsApp is ons op 1000 emmertjies koekies. En daai projek het so groot geword, maar wat naïs nice was ie, ek het nie vir hierdie geld gegee nie. Ek was nie die instrument. Hulle het die koekies gebak. Hulle het bymekaar gekom. Hulle het planne gemaak. Hulle het dit verpak. Daai vrou sê vir my Andriet, dis die eerste keer in 2 jaar wat hierdie boeregemeenskap vrouens weer lag. Wat hulle 'n purpose het om voor te werk. En ja, ek het 2.2 miljoen rand se koekies opgoep, maar ek het nooit in my lewe sien nie, maar ons was nie die instrument. Ons het 'n gemeenskap hoop gegee. Ons het iemand gewys maar hulle kan self iets doen om 'n verskil te maak. En daai vrouens in daai gemeenskappe met hulle koekies, het hulle mans positief gehou. Hulle het hulle mans op die plase gehou. Hulle het hulle kinders in die skole gehou. En dis waaroor liefdadigheid eintlik moet gaan. Motiveer mense om self ook iets te yes, doen yes, en yes, by 'n punt uit te kom. Dit is absoluut so. Jy wou nog 'n storie vertel. Jy het gesê een of twee. Ek dink hierdie was die tweede en al die eerste een. Dit is die eerste een <laughs> maar daar kom man nog een of twee. Die die feit is ehm um, uh jy het verlerningspeld met hierdie ding. Ek kom party daar dan raak jy moedeloos. Want ja. as 'n ou, nie gesig ding wat jou moedeloos maak. Sê so, kom party daar wat jy sê maar almal is nie meer 100% in nie. Almal voel nie meer wat jy voel nie. So dis sulke simpel goedjies, maar dan dis emosies. Dit is maar net ek sukkel 'n versoek kry wat ek kan help nie en ek dink maar eindelik kon ek gehelp het. Ons het net nog 'n bietjie meer gedoen het. Dit is klein goedjies. En onthou mens, mens is maar besig, né? En ou te lewe wat aangaan en ek het kinders wat my besig hou. So party daar staan ek op en dink ek, hoe kom doen ek dit nog? wat anders kan ek met my tyd doen en dan kry ek 'n briefie van die oomie wat sê dankie vir wat jy gedoen het en dan gaan nou weer aan en dis hoe so kom ek sê ek dink as hulle al tyd kom wat my uurglas uithardloop vir dit wat hy ou nou doen maar dit sal 'n boodskap moet wees van die Here want op hierdie stadium is dit 'n job wat ek vir die Here gekry het waarvan ek die besit sal maak met ek kan die vuurtjie wat jy aansteek om iemand in 'n rigting te stuur hmm. dit is verskriklik belangrik daai mind switch die vlammetjie van hoop moet nie in daai persoon doodgaan nie want as hy dood is wat word van hom maar as daar hoop is, is daar altyd uitkomste en ek glo as 'n gelowige. Terwyl jy daar en ek ek vra hom toe uit waar slaap hy? Ek weet ek het tot as ek hom vanaand wil gaan besoek, as ek hom kry op 'n bepaalde plek. Ek het hom nog nie gaan besoek nie. Want dit help nie ek bring net kos nie. Ek moet hoop bring. Ek moet ek moet hoop kan bring en dis wat jy lê doen. Ehm um, die feit is ehm um, hoe As ek gelowig is en waar ek daar op 'n boks lê en slaap en ek sê Here help my, glo ek die Here kan jou help. Die Here kan iemand op jou pad stuur en 'n daadwerklike verandering maak. Maar dit geld vir ouens wat self suksesvol is, mm. relatief suksesvol maar in 'n vervelige bestaane vasgevang is. Hulle loop by geleenthede verby. Ja. Hulle loop reg en geleenthede lê in die hop aan ander mense. Ek sê vir 'n 'n jong meisiekie by 'n uh, aardeware um, plek eendag wat my bedien so uh, so asof sy nie lus is nie. Ek sê vir haar: "Juffrou, jy weet nie wie loop hier by jou verby nie. Jy weet nie wie loop hier verby nie. Jy doen jou werkie met 'n cheerful gesig en jy doen dit net sprankelend en die regte ou sê vir jou: "Juffrou, hier's my kaartjie, bel my." Disbaar. Yes, ek wil jou hê om vir my te werk. En want werkgewers loop die hele tyd in soek vir sulke persoonlikhede, is dit nie so nie? Ja, ons loop so ja. ons is besig met talent soek die hele dag lank. Ja. En die ouens wat wat soek vir geleenthede, weet dit nie dat ons loop na talente, uh, talenten soek. Maar en en so wat jy sê hierdie hierdie ding bring sprankel vir mense en dit maak as jy 'n nuwe visie vir mense oopgemaak het. Die die koekies, die kos, die bosbakkies eintlik net 'n middel tot daai doel. Absoluut. Ja. Nee, ons ek dink ek dink ons boodskap waaroor is ons bring hoop. Ons bring hoop. Ons wys vir mense daar's mense wat omgee, moet nie moedeloos raak nie. Iewers sal iemand kom en 'n verskil maak. En wees jy ook die verskil in die wêreld wat jy daar buite wil sien. So, dit maak nie saak wat jou omstandighede vandag is nie. Jy kan vir iemand 'n verskil maak. Jy kan. Jy kan Dit is nie maar net geld nie. Ek sê wel dis miskienelik die maklikste manier en soms die mens oninsig 'n uh, 'n uh, 'n um, onimpakvolle manier is net geld. Maar om iewers op te staan en net daai bietjie 'n uh, ekstra te doen. Ehm um, verander net iemand se siening van jou heeltemal. Net daai klein goed, klein goedjies. Hmm. En elkeen kan dit doen. Daar is byna nie 'n mens wat kan sê ek kan nie dit doen nie ek, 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 ek glo dit ja ek ek kan nie dit doen nie mm. en daai maak jou deur oop mm. daai deur oop maaker want die Here stuur op jou pad 'n mens wat dit raak sien of jy ja. sê ek soek jou ek soek hierdie gesindheid in my besigheid en dan skielik is dis jou pa 'n ander traject hoeveel events is daar in 'n maand wat jy lê doen nee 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 glad nee ek doen net 2 jaar ons doen nou 3 so ek doen 'n golfdag een keer per jaar Ek is my baie makliker om met mans te werk as om die tannies te hê by my groot fondsinsameling wat kerm om omdat die kers nie mooi genoeg is en dit kos nie lekker genoeg is nie. So ons het 'n golfdag een keer per jaar wat 'n baie groot event is. Hy verkoop binne 10 minute uit. So ek het nie eers hulle begin nou al bel en vra as daar plek so dit is, nog, dit is. Dit is nog daar's 'n daar's 'n lekker probleem om eintlik te hê. En dan doen ons 'n groot liefdadigheidsfunksie, 'n een een-aand funksie wat ek met 'n klomp kunstenaars het. Ek het ongelooflike kunstenaars wat die catering duis ondersteun wat ons dan vir die mense 'n lekker show op die tafel sit en veiling hou. Verton en geld ounsamel so en 'n storie vertel. En dan het ons ook 'n nuwe ding wat ons nou die laaste 3 jaar doen, 'n rolbaldag. Nou jy gaan nie glo hoe lekker is iets soos rolbal nie. Ehm wat ons spesiaal doen vir kankerbewusmaking. So ons het 'n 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 organisasietjie onder ons wat eintlik maar deel is van ons wat ons Hoop vir Ruben noem. So Hoop vir Ruben is een van die mammas van ons wat se seentjie ons aan neuroplastoma verloor het toe hy 6 jaar oud was. En ek het hulle die dag beloof met sy grafnis, ek sal sy legacy voortleef. Ons sal nooit vir Ruben vergeet nie. So ons het Hope for Ruben begin wat gaan vir kinders met kanker. So ons het 'n kankerafdeling ook waar ons mense help met kanker en dan hou ons 'n rolbaldag. So hierdie dag is ongelooflik baie van en lag en almal dink hulle kan rolbal speel. Dan kom hulle agter om hulle kan eintlik nie rolbal speel nie, maar dit is 'n bewusmaking eintlik maar van kanker want dit is die siekte van ons tyd. As ek vir jou vertel in my praktyk waar ek werk Dit is al een keer 'n maand iemand by my wat kanker het. So ons probeer net soveel blootstelling gee, maar eintlik gaan dit ook klein Ruben. Mense moenie vergeet wie hy was nie en die pad wat hierdie maag gestap het. Die ongelooflik hoeveel mense s'y kan ondersteun wat ons kry met kankerversoeke. Waar s'y kan ingaan en sê ek vertroos en ek help en ek gee raad en ek verstaan waartoe jy gaan en ek bid saam met jou. Dis pertykeer baie keer meer werf meer werf mense as 'n kosbakkie. As ek vir jou sê hoeveel mense stuur vir ons boodskap en sê kan julle duisies nie net vir ons bit nie, bid net vir ons. Dis ja, al wat ons vra. Ja. En dis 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 so klein dingetjie om te vra, maar dis so magtig. So ek sê dit is ons net so groot storie, maar ja, ons samel geld in met golf met 'n liefdadigheidsfunksie in 'n rolbal. So hierdie jaar gaan ek die liefdadigheidsfunksie wat ons hou gewoonlik hierdie tyd van die jaar 'n uh, skip gee want ons het 'n ongelooflike golfdag gehad en dit gaan daaroor nou laat ek ook dalk net so 'n bietjie van 'n breek nodig het en laat ons volgende jaar groter en beter kan doen. So ja, hierdie jaar gaan ons hom skiep, volgende jaar doen ons hom groter. En geraad, dan sit jy op tafel nommer 1 heel voor en jy bring daai beerdie van jou self. Daar's hy. Daar's hy. Ek praat in hierdie week, vroeër die week. Miskien daas week praat ek met ouens oor dorpe. Wat gebeur die agteruitgang van dorpe, die betrokkeheid. Uh hoe die ons die dorpe kan skoon kry en ons kyk hoe ons geld na hierdie projekte toe kan kan kry. Maar ehm uh, geen mens mag ontrek van die betrokkeheid in die samelewing en ek dink wat jy oor praat hier is 'n uh, is die siekte van ons tyd is gerief. Mm. Dis 'n verskriklike ding wat oor ons gekom het. Ons het uh, wat 'n ding was wat baie eeue terug net iets was as jy iets oor jou kop het en dan slaap jy darm nie onder die reën van nag mm. nie het iets geword waar ons met mekaar kompeteer wie se is die mooiste soos 'n mm -hmm. vinke wat nesies bou. Yeah. Dis waar dit gaan nie uh en en gerief het vir ons belangrik belangriker geword as as uh 'n sinvolheid. Gerief het belangriker geword as sinvolheid. En uh ek dink 'n groot ding wat ek wat ek vanmôre hier hoor is dat nie een mens het die reg om nie sinvol te leef elke dag nie. Um ek is vreeslik dankbaar hiervoor. Hierdie jou kom hiernatoe was vir my koslik. Dit was baie spesiaal en ons sal weer gesels. Dit was vir my baie lekker en ek bly ek kon ietsie geen. Algo dalk al buitemee iets doen. Vir my sal dit lekker wees om te weet. Vandag se praatjie het gemaak dat iemand wat nou net op sy disbank sit sê: "Nou oh kom ek kan 'n verskil maak." Verseker. Dis eintlik maar die boodskap al buite. Bring ook. Verseker. Die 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 boodskappe staan op en loop. Hmm. Uh die oomblik as jy begin beweeg, dan dan gebeur daar iets. Hmm. Dit gebeur nie in passiwiteit nie. Dit dit gebeur net nie in om okay. te sit en bitter te wees en te dink die wêreld skuld my. Die wêreld skuld jou niks. Ek het 'n laaste klein storie is ek mag sê. So ons boodskap laas jaar op my veilingfunksie was ehm um, die Chinese het 'n ding as ons 'n koppie platval of 'n glas val dan gooi jy hom weg. Ons gooi hom weg en ons laat hom ja. kan. Die Chinese het 'n ding en daar's 'n mooi woord vir dit, maar ek kan nog glad nie onthou wat die woord is nie en sê as 'n pot geval het, vat hulle hom en hulle gooi hom nie weg nie. Hulle maak hom heel met goud. Hulle maak hom weer vol en goud. Hulle sê want 'n pot wat geval het en stikkend was en heel gemaak is met goud is baie meer kosbaar as hierdie pot wat sonder foute was en dis presies wat ons doen ons probeer die goue lyn wees in mense se lewens om hulle weer heel te maak om hulle meer kosbaar te maak en as elkeen van ons net daai goue lynkie in iemand se lewe kan wees om hulle heel te maak en kosbaar te laat voel dan gaan ons wêreld 'n beter plek wees want saam is ons sterker uh Andrea baie dankie dit was vir my uitermate spesiaal baie baie dankie dat ons my grootvader my storie met julle te kan deel en te inspireer baie dankie Hierdie is sê dit soos dit is.